die tijd van die jaar. Wie van julle het al die woorde gebruik van ek is moeg. Ek kan nie meer wacht vir vakantie nie. Wie van julle kon nie wacht vir vakantie nie? Of ek wens ek kan net een bykie wegbreek. Wie van julle het, voel so dalk nog en net so gevoel en so iets te sê? Julle paar. Nou, dit is nou niks om negatief te wees, maar alhoewel ons weet dat ons in die tyd van die jaar een wonderlijke tyd het wat vir ons voor lê, wonderlijke jaar, dat ons regtig waar in die rus sal ingaan soos wat ons moet ingaan, en dit wat ek vanmorgen met jou wil praat, en dit is oor die rus. En blaai gou saam met my na Matteus 11 vers 28 en 30, ek het al een keer, ek dink nog in die jaar hier oor gepreek, maar ek het weer iets ontdek hier so uit hier gedeelte uit, so moet nie denk, ek het een oud preek gevat hier oor, elke woord is iets niets wat die Heer vir ons gee, elke keer, sy woord is vars, elke keer wanneer ons aan hulle luister, Matteus 11 vers 28 tot 30, hy sê, kom na my toe, dis nou Jesus wat hier praat, allemaal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Nou, almal van julle het, want meeste van julle het nou gesê, julle was op vakantie, julle wens, julle was op vakantie. Nou, dink 'n bietjie aan die vakantie. Wie van julle kan regtig sê vanmôre, vakantie het jou regtig goed gedoen, of het jy een bietjie moeg teruggekom ook? Baie van ons wat op vakantie gaan, ons gaan op vakantie om regtig waar uit te rus, en dan doen ons sekere activiteite in die vakantie, jy weet wat ons nou dink, dat ons gaan uitrus, jy weet, ons gaan gerus voel, ons gaan na die dieretuin toe, en ons gaan na World of Birds toe, en ons gaan eet uit, en dan kom ons op sekere plekke, vakantieplekke, en dan romantiseer ons hierdie plekke, nee, en dan sê ons, as ek toch hier al huisie kan bou, wat opstaan, hier lê Leon, dan sal het so wonderlik wees, en as ek net my geldjies, en ek uit hierdie gejaag uitkom, en daar, dan sal my siel rus vind. Ons praat so nou, en het jy die restaurante gesien, dis die lekkerste kos, die spur is definitief 10 keer beter as die spur in Belleville. Die waiters is sommer vriendeliker ook. Nee. Was ons al daar? En dan doen ons al hier goed, maar dan kom ons, en dan gaan ons huis toe, en dan is het so zwaar om jou tent op te pak, Fanny, om huiswaarts te keer, en net weer in hierdie gejaag van die lewe in te gaan, soos wat ons nou maar aan gewoond is. En dan wonder een mens, maar wat beteken het om op vakantie te gaan, regtig? En weet julle, wat is vakantie? En ek sê nie, dit is gesonde nie. Vakantie is een alternatief van tydverplasing en omgevingverplasing. So met ander woorde, vakantie kom nie regtig tot die voordeel van om my tot rust te bring nie. Dit bring my net in een ander omgeving en in een ander dimensie in van dat ek vir die oomblik kan ontvlug van waar ek nou myself bevind. En ons allemaal doen dit, want ons allemaal soek hierdie ideale vakantie, die idealiese plek van Mauritiusse strande, waar ons kilometers loop, met die son wat net nie gaan sakkie. Net om te ontsnap van, in hierdie goed waar ek elke dag myself bevind, elke dag ek geconfronteer word, en ek in hierdie omstandighede en in hierdie situasie uitgemergel word. Nou kom Jesus en hy sê iets baie belangrik, hy sê, as jy rus soek, kom na my toe, jy wat vermoeid en belas is. Nou dis woordjies wat ons nie deesdae baie algemeen gebruik meer nie, nee,
Nou wat betekent het? Bemoeid betekent is moeg. Jy is rechtig waar moeg, fysisch, geestelijk, is jy moeg. En soveel mense, jy weet, een socioloog, een bekende socioloog, een moderne socioloog skryf, as gevolg van al die gejaag wat ons het in die lewe wat ons elke dag doen. En weet julle wat, wat ons nog meer maak is technologie. Ja, technologie is wonderlik. Het is wonderlik om vanmorgen van een tablet af te poeik, want nou kan ek net my poeik stuur van die rekenaar na my tablet toe en hier so, sê daar is het. Maar technologie maak ook dat ons baie keer so vastgevang in programme is, dat ons moeg raak om elke keer in hierdie program elke dag te hardloop. En ons verstaan nie, hoekom ons altyd moeg raak nie. Jy weet, dit is soos, wat hierdie bemoeidse woordje beteken eigenlijk is, wie van julle het al marathon gehardloop? Ek wil net so, het jy al marathon gehardloop? Yes, jy wagies. Nou, as julle, nou, as julle nou, marathon hardloop is ver hardloop. Nou, die mense sê, net so daar jy, so voor die eindstreep kom, dan raak jou energie word getap. Het word getap en jy moet jouself druk om net die laaste eind te hardloop, is dit so? En dit is wat hierdie bemoeienis beteken, is om so moeg te raak dat jy jouself druk, jy moet jouself so uitmergel om net hier die lewe te gaan, om net sin te kan maak in jou lewe, mergel jy jouself uit en jy druk jouself. Jy weet, en dis wat vakanties doen. Vakanties, kom maar net en verplaas een bykie wats in jou leven, as ek het so kan sê. Maar vervang nie die moegheid met rus nie. En dan sê, dan is jy nog belas ook. Jy wat belas is. Dis jy wat so swaar dra in al die wereldse probleme, swaar dra in al die verhoudings waarin jy moet werk, swaar dra in die bekommernisse van wat jy elke dag so belaai. Dink julle, die ouens wat, kan julle onthou die ou wat so geslaan was in die Bybel, en hy daar half dood lê, bloeiend, en Jesus kom vertel van die goeie Samaritaan wat die ou help. Dink julle die ander ouens wat voorbij geloop het, is allemaal sleg. Ek dink ons het, ek het hierdie prentjie in my kop al te gaan, Jesus, die ons is so bad, hulle is so bad, hoe kan hulle ou so los? Doen ons het. Jy weet, die Bybel vertel van, dat is die pastoor wat al voorbij geloop het, dink julle, hy was net bad. Maar nee, hy was so bezig met kerkprogram, hy was op pad om te gaan preek, so dat hy gesê het, oei broer, ek kan nie nou vir jou help, maar as ek kon, as ek die tyd gehad het, dan sal ek jou gehelp het, maar die gemeente wacht vir my, om te gaan preek. En so raak ons ook so vastgevang in programme, wat ons onself daar gesit het, jy weet, baie van die programme wat daar is, skep ons vir onself, ons maak ons eie levens vol, baie keer met gemors. En ons jaag so daarna, want dit is wat gedoen moet word, en ons raak so sielsongelukkig, sielsmoeg in ons levens, en ons raak kwaad vir God, en het God nie in hierdie program inpas nie, en dat ons, soos, dat ons ook nie weet waar ons er is nie, want die programme is so door mekaar, en so gestructureerd, en so, nou sê Jesus, hy, hoe jylle ouwens, jy wat nou in 2011 april maand die in AGS lig sit, jy wat so bemoeid en belas is, ja, jy wat so jaag, eintlik na wind, ek het iets vir jou, en dit wat ek vir jou het, is baie meer, as wat jy in een gejaag en in een gesoeke in hierdie wereld gaan kry, en dit wat ek vir jou het, is die rus. Nou wat is die rus waarvan Jesus hier praat? Dit is nie om op vakantie te wees en niks te doen. Dit is om in een positie te wees
van tevredenheid en van geluk en volkomenheid en niet jouself en die programma nie, maar wie is ons rus? Ons rus vanmorgen moet, is hy net een en dit is Jesus. Hij kon eigenlijk gesê, ek is jou rus. As jy waarlik rus vir jou siel wil vind, en vir jou dagelikse programme wil vind, en vir wie en wat jy is, want baie keer is ons so siels ongelukkig, en ons so gejaag, omdat ons nie weet wie ons is nie. Kom Jesus en hy sê, as jy werkelijk waar rus wil vind, kom in my in. Kom in my in. Jy weet, ons as moderne mens is so geneig om Jesus een kant te sit. Dit het vir ons net een story geraak. Jesus, die hierdie Jesus story. Jesus is nie meer vir ons aanrakende werkelijkheid, soos wat hy moet wees nie. Wat weet jy hoekom? Wat deur technologie en deur ons programme en deur wie ons nou deesdae is, het ons verhoudings verkoud. Ons weet nie eens meer hoe om met mekaar te communiceren, behalwe die, jy weet, iemand het nou die dag te vertel vir my, een van die beste beradingsmethode die is daar. Ok, en die mens moet dit dan maar gebruik, om mense, maar hulle sê, die persoon sit by hom, dit is een meisie wat, dit is een tiener meisie, wat by die ou sit, en weet jy hoe hulle gecommuniceer? Die WhatsApp. Sy wil nie vir hom vertel wat daar fout is, maar die WhatsApp, en julle weet wat is WhatsApp, nie julle allemaal. Communikeer sy haar probleem. Het ons verhouding so geraak, dat ons nie meer, jy sien, en as gevolg van dit, is dit 'n bose kringloop, dat selfs dit maak, dat ons nie meer in die rus en verhouding met Jesus Christus kan kom nie. Jesus Christus wil in hierdie tyd van modernisme en toestand van hierdie wereld, wil hy van my vir jou een werkelijkheid wees, waarin jy jouself inburger by hom. Waar jy jouself kan bevind vir rus en een vrede. Dit is nie net, maar net nog een mooi story wat vertel moet word en sê, o, Jesus, dit wat jy kan doen. Dit is een werkelijkheid wat God jou en my, Jesus ons hulp om in te kom in sy rus in. Dit is iets wat bonatuurlijk vir ons gegee word, nie in ons vleeslike manifestatie rondom ons hier, maar in ons gees gedeponeer word. God wil ons verryk in ons gees en hy wil vir ons optel, want weet julle wat, die wereld kom en hy takel ons lichame, hy takel ons fysische aanrakings en vermoes af. Maar God kom en hy tel ons op in ons gees, om ons in die rus en die vrede van God in te plaas. Maar jy en ek moet daar in beweeg. Want wat doen hy? Hy sê, jy moet nie. Hy sê, allemaal wat vermoeid en belas is, hier is veel rus. Maar jy weet, die kerk van vandag sit baie keer buiten die rus van God, omdat ons nie daarin wil ingaan nie. Nie omdat het nie meer daar is nie, maar omdat jy nie die eerste stap wil neem en het wil waag om in die rus van God in te beweeg nie. En binnen die rus van Jesus Christus is daar waar alles vir jou oopgemaak word. Dit is daar, waar God vir die openbarings gee, van wat jy in jou leven moet toepas, om voor en toe in te gaan. Want jy sien, ons is so gejaag, in die programmerende omgeving waar ons is, dat ons nie meer werkelijk waar, Godse visie en droom in my leven kan sien nie. Want dit is net, werk, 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 huis, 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 geld, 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 dit, dit, dit. Wanneer laas het jy gekom dat God weer iets in jou gees deponeer, wat vir jou verryk en optel en vernieuwe? Ek praat hier van bekering nie. Ek praat van dat God wil elke dag ons gees optel en vernieuwe, so dat ons een new generation vir hom kan wees. Een new creation.
was hy liedjie wat ons moet sing, nee, dis hoekom ek het nou in Engels sê. Elke dag sê God, beweeg in my wesen. Maar vanmorgen staan jy sê so, jy sê die. Gaan jy toelaat, dat net vakanties vir jou tydelike ontsnapping in jou werklikheid gaan wees? Dat jy in elk geval na vakanties moeg gaan terugkom. Want weet julle wat, baie keer, dan slaap jy ook, en jy weet, baie mense slaap ons baie op vakantie, maar as jy nog steeds, as jy opstaan, is jy moeg. Nee. En die boek wat jy lees, wat jy dink, ontlading gaan wees, is nie ontlading nie. Jy is net meer moeg daarna. Sê Jesus, ek wil vir jou hy ultimate plek wees waar jy kan gaan sit en herlaai en vol word. Nie van jouself en van die wereldse dinge nie, maar vol word van hom. Want weet julle wat, Jesus Christus is die bron wat nooit uitgeput kan word nie. Maar hoeveel van julle, Jesus sê vir hy vrou by die put, die water wat ek vir jou sal gee, is water wat vir jou nooit weer dor sal maak. He. Maar wat doen ons? Ons wil die hele tyd gaan water soek in die woestyne van die wereld en dink ons dors gaan geles word. Waar Jesus sê, as jy my water drink vanmorgen, dan sal jy nooit weer dors word nie. Wat gaan jy maak vanmorgen? Ga jy aanploet tussen wat jy is, en maar net aangaan, is jou keuse. Of gaan jy werkelijk waar toelaat dat Jesus sy is, in jou leven komt op deponeer. Ek denk ons sit so baie van ons, met moegheid in ons levens. Fysische moegheid, ja, maar geestelike moegheid ook. Maak jy nie minder kind van God nie. Het maak jou net meer ver verwijder van God, of dat hy nie dit wat hy vir jou instoor het, kan deponeer nie. En ek wil jou vanmorgen uitnooi. En as jy wil vanmorgen saam met my staan en sê, jy, ek wil inbeweeg, in jy was in, so dat ek kan deponeer dit wat hy vir my instoor het, wil jy nie saam met my staan nie. Jy, ons kom vanmorgen na jy toe. Baie van ons is so gejaag in die lewe en in die programme in ons eie, terwyl u vanmorgen ons nooi om in u rus in te gaan. Want u is ons rus. U is ons bron van vrede en van rykdom. Here, wil ek vanmorgen vir elkeen bid wat staan en sê, Here, ek is moeg. Ek kan nie meer nie, ek weet nie meer wat ek kan doen nie. Maar ek kom vanmorgen in die stap van geloof, om in die rus in te stap. Wil ek vir u bid, ja, dat u vir hulle, die rus van Jesus, vir hulle sal gee. Want u sê, dat u las, u juk, is lig en sag. En ek bid vanmorgen vir die Heilige Gees, dat u elkeen sy leven sal werk, elkeen sy hart sal werk, vanmorgen, dat het so sal wees. En ek dank jy daarvoor, in Jesus naam. Amen.